nog laas jaar teen Argentinië gespeel, in Argentinië, so daarom is so lank terug, he. Maar ja, dit was, jy is baie bly vir jou ons, maar is ook moeilik, weet, want jy werk hard en jy wil so graag deel gewees van die groep wat Frankryk toe gegaan het, maar ja, dit maak jy net meer honger om jou kans te gebruik en soos ek vroeger gesê, elke keer as jy trein aan trek of as jy in hierdie omgeving is, soos, ja, jy die klein sekie van jou word, soos gelukkig mis die droom wat waar word, so ja, ek sê nooit dit, ek weet nie wat om te sê nie, maar net en erg dankbaar wees elke keer wat jy kans vir om trein aan te trek. En ek sien regtig uit met spelies altyd.